Rassie, CEO van Macron Sub-Sahara Afrika. Dis regtig vir ons 'n voorreg om met julle te gesels. Ons is 'n bietjie van 'n announcement, ek jump dalk die gun, maar ons sal dit nou doen na die tyd. Sê vir my, hierdie liefde wat julle het vir hierdie sport, spesifiek rugby, maar soveel ander sporte. Waar word dit gekweek? Thys, ek eerlikwaar, ons is eers plek baie baie gelukkig om Macron Suid-Afrika te bring. Ons het 2021 met die Lions rugby begin. En nou bring ons regtig wat hulle sê soos die grassroots. Weet, hierdie is vir ons belangrik. Ek nou die dag gehoor toe praat met Corné Krige en hy praat van die rugbyfabriek. Ons almal weet van die rugbyfabriek, maar dit is ook belangrik vir ons. Weet, ons het al hierdie topspanne. Weet ons, dit is duidelik dat Macron die authority in wêreld rugby is op die oomblik. Maar hier is vir ons net so belangrik. So en in ons maatskappy, weet jy, jy het passievolle mense wat werk in die maatskappy wat almal sportagtergronde het of almal geaspire het op een of ander tyd om topsport te speel. So dit is lekker. Ek het die helfte van my span hier vandag. Hulle is almal hier om rugby te kyk en 'n lekker biertjie te geniet daar agter. So is lekker om ons tafeltjie te sien, om te geniet, om te sien wat ons doen op die veld. En wherever ons 'n impak kan maak, weet kom terug na hulle toe en is rewarding. Natuurlik. Sê vir my, by hoeveel van die spanne is julle eintlik betrokke? Het jy die spesifieke nommer, want dis omtrent elke tweede trui? Weet, dit is vir my, ek Raymond Gordon in ons, hy is ons area bestuurder in Wes-Kaap, weet hy en Pieter Rousseau, hulle doen maar die besigheid, die day-to-day besigheid saam. Maar wat hy wel vir my gesê het, is 32 spanne wat elke keer 'n TMP by ons gekry het. Ek weet al die staf en baie van die afrigters het elke keer 'n hempie gekry en 'n Macron produk gekry. En dan het ek moet nou net seker maak, maar ek dink ons is so 9 of 10 spanne op die veld in Macron. So dis 'n great begin, weet, 2 jaar gelede ons net 4 spanne gehad, so om te sien dat ons groei. Ons sales ouens doen 'n fantastiese werk en dit is bly om te sien die skole begin Macron kies. Luister, ek het so 'n bietjie vinnig deur julle presentation gegaan en julle values is net vir my so ongelooflik naby aan dit wat in rugby aangaan eintlik, en daai core, ek wil amper sê core values wat elke jong man nodig het. Weet, Thys, ek wil jy het die values gesien. Dit is baie baie in spansport. Weet, ek was ook 'n sportman myself gewees en dit is commitment, jy het almal nodig in die span. Weet, of jy nou ou like of nie. Weet, ons praat altyd van 'n mate of 'n teammate. 'n Mate nooi jy na jou troue toe en die braai saam, 'n teammate het jy nodig op die dag. Jy het hom for life ook. En dit is waar ons gaan. En dis ons almal dieselfde values het en dieselfde goal het. Elke ou het 'n eie roete hoe hy by daai goal uitkom. As die goal dieselfde is, dan moet ons by sukses uitkom. So ons doen ons dinge in 'n humble way en 'n honger way. Elke dag is 'n nuwe dag vir ons. Ons groei, soos ek sê, ons groei lekker elke jaar. Ons het laas jaar weer 66% groei gehad. Die vorige jaar het ons 80% groei gehad. So is vir ons net fantasties om te sien dat alles by mekaar uitkom. En dit is basies sukses, nie net vir ons span nie, maar vir die brand. Natuurlik. En ek moet julle komplimenteer. Julle span is so tegemoetkomend. Almal is dit lyk regtig soos 'n ongelooflike hegte familie. Dis wat ons probeer kweek in Blindside, is om hierdie community van mense wat dieselfde goal het bymekaar te trek en sê, kom ons geniet net hierdie sport. Ondersteun hierdie ouens met die values wat ons almal in ons het. En baie dankie in die eerste plek dat jy bereid was om met ons te gesels en tweedens julle is bereid om met ons 'n lang pad te stap en dis vir ons belangrik. En ja, julle is deel van ons community net soos wat ons nou deel is van julle community en dit is vir ons regtig 'n baie groot voorreg. Nee, baie dankie, Thys. Ek wil van ons kant ook of nee, dit is vir Pieter Rousseau en sy hele span. Ek weet daar is baie mense in die agtergrond, vir NMI Toyota wat al hierdie goed bymekaar sit om te deel te wees van dit. Jy weet, dis lekker om hier te wees. Dis lekker om ons mense te sien hierso. Dis lekker om die fans te sien, die ouers hier te sien wat geniet. So ou se hart pomp kasterd. Weet as jy na hierdie items te gaan. En soos ek sê, ons is baie baie bevoorreg en long may it last. Fantasties. Baie dankie, Rassie. Dankie.